Kom ons lees saam uit die woord van die Here Lukas 24 vers 44. En hy sê vir hulle, dit is die woorde wat ek met julle gespreek het toe ek nog by julle was. Dat alles wat oor my geskrywe is in die wet van Moses en in die profete en in die psalms vervul moes word. Toe open hy hulle verstand om die skrifte te verstaan. En hy sê vir hulle, so is dit geskrywe en so moes die Christus ly en op die derde dag uit die dode opstaan. En bekering en vergewing van sondes in sy naam verkondig word aan al die nasies van Jerusalem af en verder. En julle is getuies van hierdie dinge. En kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle, maar julle moet in die stad Jerusalem bly, totdat julle toegerus is met krag uit die hoogte. En hy het hulle uitgelei tot by Betanië, en hy het sy hande opgehef en hulle geseën. En terwyl hy hulle seën, het hy van hulle geskei en is in die hemel opgeneem en hulle het hom aanbid en na Jerusalem teruggegaan met groot blydskap. En hulle was gedurig in die tempel en het God geprys en gedank. Amen. Ek wil graag vanaand met u by hierdie hemelvaartdiens praat oor die tema wat Jesus by sy wederkoms van sy volgelinge verwag. Wanneer 'n mens aan hemelvaart dink, dan is daar altyd drie sake van belang. Die eerste is dat Jesus se werk op aarde was afgehandel. Hy het betaal die prys aan die geweldige prys aan die kruis met sy kosbare bloed. En nou vaar hy op hemel toe. Hy verlaat sy disippels en hy stuur vir hulle die belofte van, of hy gee vir hulle die belofte van die Heilige Gees. So dis die eerste belangrike ding by hemelvaart, is die belofte van die Heilige Gees, en daaroor sal ons, as die Here wil, van sonndagoggend af tot woensdag aand met u meer breedvoerig praat. Die tweede gedagte by die hemelvaart is die hoëpriesterlike bediening van die Here Jesus. Hy het nou opgevaar hemel toe, en daar in die hemel beklee hy hierdie besondere posisie. Hebreërs verduidelik dit baie mooi aan ons, dat hy is nou ons groot hoëpriester. Die Engels sê dit so mooi, our supreme high priest. Pragtige beskrywing in die King James vertaling veral. Maar dan is daar ook saam met hemelvaart die belofte van die wederkoms. Kyk, ek gaan om vir julle plek te berei, en as ek gegaan en vir julle plek berei het, sal ek weer na julle toe kom, en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Wanneer 'n mens verder aan die hemelvaart dink, dan raak dit baie duidelik wanneer jy die gedeeltes bestudeer, vlak voor die hemelvaart, dat die Here Jesus in sy hart bepaalde verwagtinge gekoester het van sy volgelinge, van sy disippels. En dit is ook nie verregaande dat hy sulke verwagtinge van ons kan en sal koester nie. Ek het so gedink terwyl ek voorberei, wanneer 'n mens byvoorbeeld 'n nuwe werknemer sou aanstel, sê nou maar jy het 'n firma en jy adverteer 'n pos en daar's nou 'n klomp mense wat aansoek doen vir hierdie pos en nou voer jy onderhoude met hierdie mense. Dat daar in jou as werkgewer se hart bepaalde verwagtinge is waaraan hierdie werknemer moet voldoen. Dit sal nie vir 'n mens aanvaarbaar wees as jy 'n pos adverteer en iemand doen aansoek vir die pos en die persoon sê sommer reguit vir jou, nee, weet jy wat, ek is nou nie eintlik hier om hard te werk nie. Ek wil vakansie hou en ek wil tee drink en ek wil dit baie geniet om saam met die ouens hier by die kantoor tafeltennis te speel en veerpyltjies te speel. Dis hoekom ek hier is. Ek glo nie daar's 'n werkgewer wat baie gelukkig sal wees
as 'n werknemer sommer so by die onderhoud sulke geluide maak nie. Nou het ons vanaand gelees dat die Here Jesus by sy hemelvaart, kort voor sy hemelvaart, 'n mens kan seker sê minute voor sy hemelvaart, aan sy volgelinge 'n baie belangrike opdrag gegee het. En hier in Lukas word die opdrag beskryf in vers 47. Hy sê in vers 46, so is dit geskrywe en so moes die Christus ly en op die derde dag uit die dode opstaan en dan die opdrag en bekering en vergewing van sondes in sy naam verkondig word aan al die nasies van Jerusalem af en verder, oor die hele wêreld. Al die volke, al die nasies, al die stamme, al die tale, moes hierdie boodskap van Jesus Christus, sy kruisiging, sy opstanding, en daarmee saam bekering en vergewing van sondes. Hierdie boodskap moes aan al die volke verkondig word. En ek dink ook nie, dit sou verregaande wees om vanaand te sê, dit is die hart van die Here Jesus, dat mense uit genade gered moet word, dat mense op hierdie aarde se sondes vergewe moet word, en dat hulle tot bekering moet kom, en dat hulle Jesus Christus as hulle persoonlike verlosser en saligmaker moet vind. Dink, dit is die hart van die Here Jesus. Dis ook wat Lukas 19 vers 10 vir ons leer. Die seun van die mens het gekom om te soek en te red die wat verlore was. Absoluut sy hart. Ook die ander evangelies gee vir ons hierdie opdrag natuurlik in ander woorde. Dink aan Matteus 28 vers 19 wat ons baie goed ken. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, doop hulle en leer hulle. En dit is ook hoekom die laaste opdrag, hierdie is die laaste opdrag van die Here Jesus, al onbekend staan as die groot opdrag. Ons praat baie van die groot opdrag, die opdrag aan die kerk, en dit is vir my so interessant en wonderlik. Vanaand toe ek daar by die huis ry, hoor ek daar kom 'n boodskapje op my foon deur, en ek sien toe dis dominee Thys Loubser, die sendingorganiseerder van die EG Kerk, die wat in die stuursaak van aksie 18 staan. En daar is, ek het net so vinnig geloer, daar staan hemelvaart, en waaroor gaan hemelvaart? Hemelvaart gaan uit 'n sendingperspektief oor die groot opdrag. Gaan dan heen, maak disippels. Nou, saam met hierdie opdrag, het die Here Jesus 'n aantal beloftes vir sy disippels gegee. En beloftes is natuurlik wonderlik. Het is altyd lekker om na beloftes te luister. Ek praat altyd oor my kinders toe hulle klein was. Kyk, as ek iets gesê het, dan het hulle geweet, al wat hulle vir my moet sê is belowe. En as ek gesê het, ja, ek beloof, dan hou hulle my by my woord. Nee, papa het beloof, hy sal nie sy belofte breek nie. En hoeveel te meer die Here Jesus. En een van die groot en wonderlike beloftes wat hy gegee het, vind ons ook hier vers 49, en dan gebruik hy nog ook die woord belofte. Kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle. Die Heilige Gees, Pinkster waarvan hy hier praat, ek gaan julle nie as wese achterlaat nie, ek gaan die Trooster na julle toe stuur. Wat 'n wonderlike belofte, en ek glo, dit is hoekom hulle met groot blydskap weggegaan het Jerusalem, nadat Jesus opgevaar het hemel toe, terwyl hy hulle seën. Die belofte van sy persoonlike teenwoordigheid, is nog 'n belofte wat hy gee, daar in Matteus 28 vers 19, onthou, hy is op die punt om weggeneem te word, maar wat sê hy vir hulle? Kyk in vers 20, Matteus 28 vers 20, kyk, ek is
met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Wat sê dit vir u en vir my? Wel, die volëinding van die wêreld het nog nie gekom nie. Dit het nog nie plaasgevind nie. Dit beteken dat hierdie belofte ook vir u en vir my vanaand nog stand hou, dat die Here Jesus ook vir ons beloof, my kinders, julle is nie alleen nie. Ek is met julle. Natuurlik deur sy Gees, maar hy is met ons. As ons dink aan die belofte van die Heilige Gees, dan het Jesus baie dinge geleer en ons sal in Pinkstertyd daarby stilstaan en daarna kyk. Ons het intedeel verlede Sondag al gekyk waarom die Heilige Gees gekom het. Hy het gekom om die wêreld te oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Hy het gekom om ons in die volle waarheid aangaande Christus in te lei. Hy het gekom om ons aan Christus te verbind en ons in 'n persoonlike verhouding met die Here Jesus in te bring. Hy het gekom om van die Here Jesus te getuig, om ons te herinner aan die woorde van die Here Jesus. Hy het gekom om in ons harte te kom woon. Hy het gekom om ons te kom vervul. In ander woorde, om volkome beheer van ons lewens te kom oorneem. Maar saam met die belofte van sy persoonlike teenwoordigheid, ek is met julle, en die koms van die Trooster en alles wat dit inhou, is daar ook die belofte van 'n ewige woonplek. Johannes 14 vers 2, ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan het, sal ek weer kom en julle na my toe neem. So ons kan ons vanaand uitermate verbly en verheug oor al die beloftes wat met die hemelvaart van Jesus saamhang. En u kan maar so die laaste hoofstukke van elke evangelie beskrywing, as ook daai eerste klompie verse van Handelinge 1, alles voor die hemelvaart, kan u weer vanaand 'n bietjie gaan lees en dan kan u weer al die beloftes gaan merk. En kom ons wees bly daaroor, want dit is beloftes wat stand hou in die Here Jesus. Maar daar's 'n ander gedagte wat saam met die hemelvaart vanuit die woord na ons toe kom. En dit is die verwagtinge wat Jesus aangaande sy kinders koester. Sy disippels. Wat se verwagtinge is daar in sy hart? Net soos wat 'n werkgewer sekere verwagtinge het van hierdie nuwe werknemer wat by hom begin werk, so is daar ook in die Here Jesus se hart bepaalde verwagtinge. En daar's drie van hulle waarna ons vanaand gaan kyk. Die eerste is waaksaamheid. En ons vind in Markus 13 van vers 33. Nou dit is onderrig wat die Here Jesus aan sy disippels gee en u sal dit sien ook in terme van ek gaan weg. Ek gaan nie meer hier wees nie. So ons kan amper sê dit is hemelvaartsonderrig wat hy hier gee. En dan sê hy in Markus 13 vers 33, pas op, waak en bid. Dis ook ons jaartema hierdie jaar vir die gemeente, nê? Waak en bid. So hier kom die Here Jesus en hy sê vir hulle, pas op, waak en bid, want julle weet nie wanneer die tyd daar is nie. Dit is soos 'n man wat op reis is, wat sy huis agtergelaat en sy diensknegte volmag gegee het en vir elkeen sy werk en aan die deurwagter bevel gegee het om te waak. Nou hoe tekenend is dit nie hierdie vers, vers 34 van die hemelvaart? 'n man wat op reis is, wat sy huis agtergelaat en sy diensknegte, sy gemeente, sy kinders volmag gegee het oor sy huis. Ons het 'n taak, ons het 'n opdrag, ons het werk om te doen en vir elkeen sy werk. So daar's niemand in die gemeente wat kan sê o nee, ek is 'n passasier op hierdie skip. Ek vaar net lekker saam. Ek wil net bedien word, ek wil lekker koeldrankies geniet en ek wil daar op die sonstoel sit met die sambreel nou en dan oop. Hierdie is vir my 'n plesierrit.
Daar bestaan nie in die gemeente van die Here Jesus so iets nie. Elke een het sy werk, hoe gering of hoe groot dit ook al is. En aan die deurwagter weer eens die bevel om te waak. So ons het dus nou die tweede keer wat hierdie woordjie voorkom. Pas op, waak en bid, die deurwagter moet waak. En dan in vers 35, net die volgende vers. Waak dan, want julle weet nie wanneer die eienaar van die huis terugkom nie. In die aand, of middernag, of met hanekraai, baie vroeg in die oggend, vroeg in die môre nie. Nou gaan hy in vers 36 en dan sê hy, hoekom moet ons dan so waaksaam wees? Hoekom moet ons wakker wees? Hoekom moet ons nie aan die slaap raak nie? Dat hy nie miskien skielik kom en julle aan die slaap vind nie. Verskoon my dat ek net myself 'n oomblik hier onderbreek. Hierdie skielik het my herinner dat Dominee Johan Botha vanmiddag, toe ek met hom gepraat het, gevra het, ek moet asseblief vir u almal baie hartlike groete sê. En hoekom herinner die skielik my hieraan? Want ek en hy praat toe nou oor die ramp en hy sê hierdie woorde, hy sê, ons kan die een oomblik nog op pad wees. Ons kan die een oomblik nog besig wees met iets. En die volgende oomblik is alles verby. Ons is net weer hieraan herinner, sodat hy nie miskien skielik kom en julle aan die slaap vind nie. En wat ek vir julle sê, sê ek vir almal, waak, waak. Nou ja, as die Here Jesus vir ons vanaand kom sê, ons weet nie wanneer die tyd daar is nie, dan is het absoluut so. Ons kan nie raai nie, ons het geen idee nie, ons kyk weliswaar na die tekens wat hy gegee het, en ons sien dat die wederkoms spoed nader, maar ons kan nie sê dit gaan vanaand wees, of dit gaan môre wees, of 'n datum probeer koppel, of sê nee, weet jy wat, ons hoef nie nou al voor te berei nie, ons het nog baie tyd nie, dit kan ons ook nie sê nie. Niemand weet nie, ons weet werklik nie. Hy kan enige oomblik op die wolke verskyn, hy kan enige oomblik terugkeer. En daarom vertel hy hierdie gelykenis aan ons, van 'n huiseienaar wat op reis gaan, sy hemelvaart. Dis waarna dit verwys. En wat sy huis achterlaat, die gemeente van die Here Jesus, oor die wêreld heen, en aan sy diensknegte volmag gee oor die huis. Ons moet hierdie huis bestuur. Ons moet in hierdie huis werksaam wees. Ons moet hierdie huis opbou. Ons moet veral waaksaam wees dat ons teestander, die duiwel wat soos 'n brullende leeu kom, nie inkom in die huis en kom verslind en kom verwoes en onmin kom saai nie. Want o, vriende, dit gaan op die oomblik in die gemeente so goed en ons is so dankbaar daarvoor. En ons eer die Here alleen daarvoor. En daarom moet ons nou des te meer waak. Ons moet nie vir een oomblik dink dat Satan tevrede is en gelukkig is en daarvan hou dat dit so goed gaan en dat die Here se seën so wonderlik in die gemeente is nie. En al wat ons kan doen, al wat u en ek kan doen, is om waaksaam te wees. Wakker te wees. Ons oë oop te hê, ons eie harte te bewaak en seker te maak dat ek nie die instrument word waardeur die duiwel groot verwoesting kan veroorsaak nie. Aan elkeen in die huis is 'n taak gegee, het ons gelees, om te verrig. En as die Here Jesus terugkom, dan is dit sy verwagting om sy huis in goeie orde te vind. Sou u met my saamstem? Ek kan nie vir een oomblik dink dat
die Here Jesus tevrede sou voel om te sê, hier vind sy wederkoms plaas en sy huis is in wanorde en in chaos, want sy kinders het aan die slaap geraak. Sy kinders was nie waaksaam nie. Daarom is die waaksaamheid wat hier ter sprake is, om, ek hou van die Afrikaanse woord, konsensieus te wees, verantwoordelik te wees, pligsgetrou in die huishouding van die Here. Ek het nou onlangs vir my geliefde broer Gert Jordaan vertel, want ek en hy het toevallig op dieselfde plek begin werk. En dit is nou Brakpan Munisipaliteit. Al twee van ons het by Brakpan Munisipaliteit gewerk en in dieselfde afdeling. Hy het natuurlik 'n paar jaar voor my, nê? Maar van die kollegas se name is vir ons bekend. En toe vertel ek om die staaltjie toe ek in 1984 April maand daar begin werk, toe ons assistent stadsingenieur, kom ek noem nie sy naam nie, maar 'n briljante man, en op 'n stadium toe kom hy in die kantoor in, ek was toe in die water en riool afdeling, en hy sê, ek wil net vir julle sê, ons het 'n nuwe aanstelling gemaak, een nieuwe loodgieter, daar by die werkswinkel, by die loodgieters. En julle moet maar met die man geduldig wees, hy kom van België af, maar hy is een briljante loodgieter. En ons hoop en vertrou dat julle en hy lekker gaan saamwerk. En so het ek toe 'n projek gekry, ek moes toe 'n rioollyntjie ontwerp vir 'n nuwe meentuiskompleks, en ek is uit en ek het die opmetings gaan doen, die ontwerp en penne gaan inslaan, en so kom die loodgieters op die terrein, en hulle begin uitgrou, en ek gaan so nou en dan om te gaan toesig hou en te kyk, en ek kom weer op die terrein, en hier staan die werkers op hulle grawe en leen, en ek sê vir hulle, waar is die loodgieter? Nee, hy is daar om die hoek in die sloot, en ek stap en ek kom daar, hier lê hierdie ou en hy slaap. Vas aan die slaap. Hy snork soos hy slaap. Ek kan nie sy naam onthou nie, maar ek maak hom wakker. Ek sê, hey, dis nie nou teetyd of etenstyd nie. Ek kan nie nou hier in die sloot lê en slaap nie. Hy sê vir my, ek ben een bietjie lui. Net sommer so reguit. Hy draai nie veel doekies om nie. Ons het baie gesukkel met hierdie man. Ons het nie reggekom nie, want die werk het net nooit geloop, as hy in 'n projek toegedeel word nie, ons altyd het ons probeer om arm te druk, dat hy nie by ons projekte moes wees nie. En daar die December maand, toe gaan die assistent stadsingenieur, wat hom aangestel het, 'n bietjie weg met vakansie, vir 3 weke, en hy kry die loodgieter om sy huis op te pas. En hy sê vir ons, die ou gaan somme in my huis bly. Ek dog by myself, ek weet nie of dit 'n goeie idee is nie, maar ek gaan nou maar niks sê nie. Langs toe die kort, aan die einde van die 3 weke, kom die ingenieur in ons kantoor, maar die stoom trek uit sy ore uit. Ons vra, wat is fout? Hy sê, daar is niks in my huis wat reg is nie. Die skorrelgoed staan meters hoog. Hy het niks gewas nie. Hy het net elke keer nuut uitgehaal, vuil gemaak, opgestapel. As die een bed te die mekaar raak, dan klim hy in die volgende bed. Daai hele huis is op sy kop gekeer. En die ergste is, 'n paar weke later, kom hy weer in die kantoor. Sê, ek het 'n telefoonrekening gekry van by oor die 10.000 rand, 1984. Hierdie ou het sy familie in België gebel en gekuier en gekuier. En toe nou net voor die ingenieur terugkom van vakansie af, toe klim hy in die vliegtuig en hy gaan terug België toe. Ek dink is 'n mooi illustrasie van die punt wat die Here Jesus hier probeer maak. Om waaksaam te wees
in sy huis is om pligsgetrou te wees, is om konsensieus te wees, is om te sê, Here, wat is my taak in die gemeente? Hoe klein of hoe groot dit ook al is, wat is my taak? Wat se aandeel kan ek hê dat wanneer u terugkom, dat u ook hierdie deeltjie van u huis in Pretoria Oos in goeie orde en nie in chaos sal vind nie. Dis so belangrik dat ons waaksaam sal wees. Dis die eerste ding wat Jesus van ons verwag. Maar die tweede ding wat hy van ons verwag is geloof. Ons lees in Lukas 18 vers 8. Maar as die seun van die mens weer kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind. En ek het nou met opset die woordjie die beklemtoon, want dis 'n bepaalde geloof waarvan hy hier praat. Dis sy tweede verwagting wat hy uitspreek voor die hemelvaart en terwyl hy, soos ek dit nou genoem het, hemelvaartsonderrig aan sy disippels gee. Sal hy wel die geloof op die aarde vind wanneer hy terugkom? En dit bring onmiddellik die vraag in ons harte op, watter geloof? Wat se geloof is die geloof waarvan hy hier praat? Nou, die konteks van die gedeelte is die gelykenis van die onregverdige regter. Ek dink ons ken die gelykenis baie goed. 'n regter wat die Bybel sê geen ontzag vir God gehad het nie en ook geen empatie met medemense nie. En hy het niemand ontsien nie. Hy was hierdie harde, wrede regter wat uitsprake gelewer het sonder om te bekommer of hy iemand te nakom. Dit was sy manier van werk. En toe kom die weduwee by hom, 'n arm weduwee, en dis baie duidelik dat daar iemand in haar lewe was wat die lewe vir haar baie gekompliseer en baie moeilik gemaak het, en sy is na die regter toe, en die regter het eers dan nie eens aan hom gesteer nie. Maar ons lees in die gelykenis dat sy het aangehou en aangehou en aangehou by hierdie regter. En sy het aangehou vir hom vra, sien asseblief toe dat geregtigheid sal geskied. En so lees ons dat die regter by homself begin dink het. Sy hou so aan, ek beter maar na haar luister. Ek beter maar na haar aan haar versoek voldoen. En dan die kruks van die gedeelte is vers 7. Sal God dan nie aan sy uitverkorenes, dis hulle wat in Christus is, dis hulle wat tot geloof in Christus gekom het, wat dag en nag tot hom roep, reg doen nie. Sal hy hulle lank laat wag? Ek sê vir julle, hy sal hulle help en gou ook. Dis vir my mooi. Dis die hart van God. Hy is nie 'n onregverdige regter nie. Hy is 'n regverdige regter. En dis vir my so mooi. Kan ek vers 7 weer vir ons lees? Sal God dan nie aan sy uitverkorenes, hulle wat aan hom behoort, hulle wat sy eiendom is, hulle wat in Christus is, en dan hierdie woorde, wat dag en nag tot hom roep. Dis die geloof wat hier ter sprake is. Reg doen nie. Sal hy hulle lank laat wag? Ek sê vir julle, hy sal hulle help en gou ook. Die vraag is met ander woorde nie vanaand of God ons wil help en of hy ons kan help nie. Hy kan en hy wil. En die woord sê, hy gaan ons nie eens lank laat wag nie. Hy sal ons help en gou ook. Die vraag is egter, ek wil net weer sê, die vraag is nie kan hy of wil hy nie. Die vraag is egter, het ons as kinders van God vandag nog dieselfde geloof as hierdie weduwee? Is ons bereid om volhardend te bid oor elke situasie in ons lewens? In geloof te bid soos hierdie weduwee, want sy het hom nie uitgelos, hierdie regter nie. Sy het aangehou en aangehou. Is ons bereid om, soos hier staan,
dag en nag te roep na die Here? Of is ons nie so desperaat nie? Voel ons, nee, ach, weet jy, ek vra eenmal, as die Here dan nie hoor nie en hy antwoord nie, dan gaan ek het maar los. En dan te bid met 'n verwagting. Die verwagting dat die Here uitkoms sal gee. Soos dit hier staan. Hy is 'n waarmaker van sy woord. So hartseer situasie waarin ons ons bevind in 2024, waarin so baie mense skepties geraak het oor die Here. Jy hoor oral hoe mense die Here bevraagteken. Jy hoor oral hoe mense met groot vraagtekens oor die Here loop. Ag nee, is die Here werklik wie hy sê hy is? Bestaan hy werklik? Is hy nie maar net 'n mens uitgedinkte konsep? So dink baie mense vandag, daar's hierdie geweldige skeptisisme en dit lyk vir my hoe langer hoe erger, dit raak al groter, dit sneeubal. Ons is baie bewus van die toestand in Suid-Afrika. 'n Klompie jare gelede as ek hierdie boodskap sou bring, dan dink ek sou ook gesê het oor die situasie van chaos waarin ons besig is om te verval. Ek dink dit het verander. Ons is baie bewus van die chaos waarin ons is. Dit is nie meer besig om te gebeur nie, dit het gebeur. Ons is by 'n verskriklike punt. Vanmôre met iemand gepraat. In die mynbou is dit op die oomblik 'n slegte situasie. Daar's honderde, miskien duisende mense wat hulle werk verloor. Afleggings wat plaasvind. En God is ons enigste antwoord. Niks en niemand anders nie. Ons enigste antwoord. So kom ons luister weer na die woorde van die Here Jesus. Kom ons luister net weer. Sal God dan nie aan sy uitverkorenes? Ek is nie bang vir hierdie term nie. Dit staan in die Bybel. God se uitverkorenes is doodeenvoudig hulle wat aan hom behoort. Sy eiendom, sy mense. En ek glo nie dat God net seker is uitverkies en ander hel toe stuur nie. Ek glo enige iemand kan 'n uitverkorene wees. As jy glo, het jy die ewige lewe. Dis wat Jesus leer. Sal God dan nie aan sy uitverkorenes wat dag en nag tot hom roep? Die vraag is vanaand, is ons in Suid-Afrika al so desperaat dat dit ons werklik op ons knieë gebring het in gebed. Dat ons besef, ons het nie 'n ander uitkoms nie. En dan hierdie woorde, sal hy hulle lank laat wag, ek sê vir julle, hy sal hulle help en gou ook. As kinders van God in hierdie tyd op ons knieë kan kom voor die verkiesing, kan ons op 29 Mei al uitkom sien. Uitkoms wat God vir ons bring, wat hy bewerkstellig. Hy is ons enigste antwoord. Maar die verwagting van die Here Jesus, as ons lees, as die Seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind. Die geloof van hierdie weduwee wat aangehou het en nie opgehou het nie. Dis die verwagting. Die derde verwagting van die Here Jesus is om getrou aan hom te wees. Matteus 24 vers 45. Wie is dan die getroue en verstandige dienskneg
vir wie sy Heer oor sy diensvolk aangestel het, om hulle hul voedsel op tyd te gee. Gelukkig is daar die dienskneg vir wie sy Heer, as hy kom, op hierdie manier besig sal vind. Wat is hierdie manier? Getrou en verstandig, nee, dis wat die vorige vers sê. Wees dan die getroue en die verstandige dienskneg. Gelukkig is daar die dienskneg vir wie sy Heer, as hy kom, op hierdie manier besig sal vind. Voorwaar ek sê vir julle, hy sal hom oor al sy besittings aanstel. Maar as daar die slegte dienskneg in sy hart sê, my Heer talm om te kom, en hy sy mededienskneghte begin slaan, en saam met die dronkaards begin eet en drink, dan sal die Heer van die dienskneg kom op 'n dag dat hy dit nie verwag nie, en op 'n uur dat hy dit nie weet nie, en hy sal hom pynig, en om 'n deelgenoot van die geveinstes maak, daar sal geween wees en geknars van die tande. Nou, daar is baie mense wat hierdie gelykenis beskou as dat ons nou die verval leer hieraan kan verkondig. Met ander woorde, dat jy gered kan wees, maar dat jy weer verlore kan gaan. Dis nie die sentrale gedagte van hierdie gelykenis nie. Onthou, 'n gelykenis het altyd 'n sentrale gedagte. En die sentrale gedagte van hierdie gelykenis is getrouheid. Ek glo die dienskneg van wie die Here Jesus hier praat, is iemand wat nie waarlik gered is nie, is iemand wat maar net die pad saamloop, maar wat nooit in sy of haar hart verander is nie. William MacDonald skryf hieroor, "A servant manifests his true character by how he behaves in view of his master's return." Wat is ons karakter vanaand? Getrou aan die Here. Terwyl ek navorsing gedoen het, jare terug, paar jaar terug, het ek 'n boekie op my lessenaar gekry wat bekend staan as fad-driven churches. Giergedrewe kerke. En ek weet nie of u onthou nie, maar daar was 'n tyd wat daar vreeslik baie giere was. En dan hoor jy, hier's nou weer 'n nuwe gier, en hardloop almal vir daai gier. En dan is dit soos 'n vuurtjie wat uitbrand, en dan verdwyn die vlammetjies, en dan kom dan moet iemand gou weer 'n nuwe gier uitdink. En ek wil nou nie van die giere noem nie, maar daar was so baie van dit. Weet jy, as Christus sentraal is, as hy die onderwerp van die verkondiging in die kerk is, as hy die een is wat ons dien, as hy die een is wat ons lief het, as hy die een is wat ons nastreef, dan het jy geen giere nodig nie. Dan hoef ons nie volgende week aan te kondig, hoorie, ons gaan nou met 'n nuwe ding begin hier, en dis hierdie gier, dit gaan oor Christus. Ek is so opgewonde, ons gaan begin met 'n evangelisasiebediening. Waaroor gaan dit? Dit gaan oor Christus. Nie gier nie, ek kan nie dit beloof. Dit gaan oor die Here Jesus. Dit gaan daaroor dat ons wil graag mense toerus om met ander mense te kan praat, disippels te kan maak. Dis 'n disippelskap bediening wat hier gaan tot stand kom. En mag die Here gee dat ons in Oosgemeente net Christus sal na. Want dan sal ons altyd getrou wees. Getrou wil wees ten minste. Ons sal wil sê, Here Jesus, aan U wil ons getrou bly tot daai oomblik as die basyn blaas. As U op die wolke verskyn en U kom om U kinders te kom haal, dan wil ek graag die woorde hoor, mooi so, goeie en getroue diensknegt. Oorwynig was jy getrou, 'n ou klein bietjie, oor veel sal ek jou aanstel. Getrouheid. Dit is so belangrik dat ons vanaand kennis neem van hierdie drie verwagtinge van die Here Jesus. Waaksaamheid, om wakker te wees, pligsgetrou te wees, verantwoordelik te wees, om die geloof te hê wat die weduwee gehad het.
dat ons dag en nag na die Here sal aanhou roep, nie sal moed opgee nie. Ek is besonderlik opgewonde oor die toename wat by ons bidure is. Dit is vir my kosbaar, dit is 'n goeie ding wat besig is om te gebeur. Dit is wonderlik. Getrouheid. As een ek na hierdie drie gedagtes kyk vanaand, en ons dink dit was die begeerte van die Here Jesus voor sy hemelvaart, dis wat hy uitgespreek het in sy hemelvaartsonderrig, wat sy reaksie ontlond dit in u hart vanaand? Hoe reageer u op die woord? Voel u dat dit redelike verwagtinge is wat hy van ons koester? Is nie onredelik nie? Ek dink hoegenaamd nie, dis onredelik in die lig van wat hy vir ons gedoen het aan die kruis. Is hierdie die geringste wat u en ek kan doen? Is om waaksaam, gelowig, getrou die Here te dien, totdat die basyn blaas. Mag die Here, wanneer hy terugkom, ons dan so aantref. Amen. Baie dankie onsse Vader, dat ons by hierdie hemelvaartdiens maar net kan stilstaan by verwagtinge van ons Here Jesus aangaande ons lewens. En ons wil graag aan u gehoorsaam wees. Dit moenie vir ons nodig wees om aangehuts te word die hele tyd nie. En dis hoekom daar ook 'n Pinkstertyd voor lê. Ons wil so graag met u Gees vervul wees. Hart en siel, in woord en in daad. Here, dat die Gees van God ons sal lei tot waaksaamheid, tot geloof, tot getrouheid. Daarom bid ons dat u reeds van sonoggend af kragtig met ons sal praat oor die vervulling met die Gees. En Here, dat hierdie Pinkstertyd 'n uitstaande tyd in ons as gemeente se geskiedenis sal wees. 'n Tyd waarin ons as u uitverkorenes u sal soek dag en nag volhardend met hart en siel. Baie baie dankie dat ons dit vanaand kan bid in vertroue en geloof dat u wat die hoorder van gebed is ook dit vir ons sal doen. Om Jesus ontwil vra ons dit. Amen.